Volgende produk wat ons gaan hanteer, is die Great Plains Field Cultivator, wat meer in die konvensionele bewerking gedeelte insit vir ideale saadbedvoorbereiding, verwydering van onkruid. Wil ons gou-gou 'n paar unieke eienskappe rondom die masjien uitwys. Eerstens kan julle sien die diepte van die masjien, het hy 'n 7 bar tandgedeelte. Dit wil sê jou materiaal het baie spasie om deur die masjien te kan vloei. Een van die volgende unieke eienskappe wat ek vir julle gou-gou wil uitwys, is wat ons noem die minimum draft shank. So die minimum draft shank, wat beteken die minimum draft? Julle sal sien die tand is hierso dwars gedraai. Dit wil sê wanneer die masjien op werksdiepte is, het hy nie soveel wrywing nie. So die masjien sleep oor die algemeen baie ligter as enige een van ons konkurrente masjiene. Ons het ook twee opsies rondom skare. Ons bring die masjien standaard uit met 'n 11 duim hardface skaar. Hierdie spesifieke een is 'n knock-on skaar. Mens kan ook die knock-on skare vervang en 'n aanbout skaar op hom sit. Die unieke eienskap van die masjien, julle sal sien hier het hy 'n stel wiele aan die voorkant. Dis wat ons noem die floating hitch gedeelte. So die masjien dra permanent op al die wiele. Dit wil sê jy kry nooit dat jou voorste tande wil grou of jou masjien agteroorsak en jou tande wil grou nie. Dis een van die groot geheime ook hoekom die masjien se 'n konstante werksdiepte het en baie minder perkrag vereis. Die field cultivators, ook ons Amerikaanse produk, ons voer hom in van 'n 28 voet tot en met 'n 60 voet masjien.